comeback gemaakt. Die lekker band wat ons het. Ons so lekker. Ja, dit is lekker om as 'n saam agterste groep by mekaar te kom en net soos mekaar beter te leer ken. Dit is baie lekker. Kyk uit vir die ander dogs. Yes. My wysheid, gee my
sokor. Baie sê jy lê sy pyn, maar dit skop.